Right, so ons het gesê ons kan die linkerkant vat en dan gaan ons nou heel eerste al ons tankwadrate vervang met sinkwadraat of koskwadraat theta. En dan gaan jy vir my sommer jou deelteken as 'n deel skryf en die ander een langs aan in 'n hakkie. En dan is ons volgende stap nou om eers hierdie hakies te vereenvoudig. So jy nou hierdie twee bymekaar gaan tel en dit kan ons net doen as ons dieselfde KGV het. So ek gaan met ander woorde nou my KGV kry vir daai enetjie. Dit is koskwadraat theta. En dan gaan ek bo die lyn hê 1 moet ek maal met koskwadraat theta en dan bly dit net 'n min sinkwadraat theta. Dan die deelteken gaan eers so bly, want hier moet ook net eers een term wees voordat ek hom kan omdraai en 'n maal maak. So hier is my KGV ook koskwadraat theta. En dan het ek aan die bokant koskwadraat theta plus sinkwadraat theta. So dan gaan ek my deelteken nou 'n maalteken maak in die volgende stap. Ek gaan my breek omdraai en ek gaan my identiteit gebruik vir koskwadraat plus sinkwadraat en dis 1. So hier gaan ek net eers los koskwadraat theta min sinkwadraat theta. En dan maak ons daai 'n maal en dan word dit nou koskwadraat theta en ek vervang dan my koskwadraat plus sinkwadraat theta met sy identiteit van 1. Dan kanselleer die koskwadraat theta's mekaar uit. En al wat dan oorbly is koskwadraat minus sinkwadraat theta. Nou gaan kyk jy wat moet jy kry? Jy moet 'n 2 koskwadraat theta hê. Daar mag nie 'n sinkwadraat in jou som wees nie. So jy weet jy moet dan hierdie met sy identiteit vervang. So koskwadraat theta gaan so bly en ek skryf in sinkwadraat theta plus 1 min koskwadraat theta. Maal ek my minus in. En dan het ek koskwadraat theta min 1 plus koskwadraat theta. En dan tel ek my 2 koskwadraat theta's bymekaar. En dit gee dan vir my regterkant van 2 koskwadraat theta minus 1. Vir 5.2 moes jy dan jou reduksieformules gebruik het om vir my op te los die waarde van, of jy te vereenvoudig hoe, wat hierdie in sy uitdrukking gaan word. Dan eerste plek kyk ons op watter kwadrant lê 180 minus, dan sien ons is in die tweede kwadrant. En die tweede kwadrant is tan negatief, so ek gaan kry min tan x. Tan 45, spesiale hoek, so in sy plek skryf ons 1. 'n min x kom in die vierde kwadrant voor, kos is positief daar, so dit word net kos x. En 180 minus is in die tweede kwadrant en sin is daar positief. En al wat ons dan nog kan doen is om die min tan x in sy identiteitsvorm te skryf, so hy word min sin x op kos x. Die 1 kan jy maar laat eintlik en dan onder die lyn het ons nog steeds ons sin x. Dan kanselleer die cos x in mekaar uit en dan het ons sin x op sin x wat ook gaan uitkanselleer, so die antwoord is dan net gelyk aan minus 1. Reg, dan nommer 6. Daar het hulle vir jou gesê dat tan 38 grade gelyk is aan k. Ons het gesê ons sit dan dadelik die k op 1 en dan teken ons vir onsself 'n skets in ons eerste kwadrant omdat 38 grade 'n skerphoek is.
Dan vul jy nou in, tan is teenoorstaande op aangrensend, so my teenoorstaande sy is k en my aangrensende sy is 1, en dan bereken ek my skuinsy r kwadraat met x kwadraat plus y kwadraat en ek trek 'n vierkantswortel. So 1 plus k kwadraat of k kwadraat plus 1, dit maak nou nie saak om jy omskryf nie, so vierkantswortel. Dan gaan ons bereken vir tan 142 grade, so in sy plek kan jy skryf 180 minus 38. Dit is ook in die tweede kwadrant, so daarom gaan ons sê dis minus tan 38 grade. En tan 38 is k, so daarom kan ek hom vervang met 'n minus k. Minus 38 is in die vierde kwadrant, kos is positief daar, so hy word net kos 38 grade. En dan het jy nou jou skets nodig om af te lees wat is kos, aangrensend op skuins, so gaan skryf as 1 op die vierkantswortel van 1 plus k kwadraat. En dan sin 52 grade, hom kan jy skryf 90 minus 38, met ander woorde 'n kofunksie en dan word hy kos 38 grade. En dat is presies dieselfde antwoord as wat ons gehad het by 1.2. So dit is weer 1 op die vierkantswortel van 1 plus k kwadraat. So sin 150 grade, gaan jy dadelik vir my kyk na skerpte toe, hy word 180 minus 30, tweede kwadrant, positiewe sin, so sin 30 grade. Sin 55 is 'n skerpte, so hom gaan ek net oorskryf. 135 vervang ek met 180 min 45, tweede kwadrant positief, so sin 45 grade. Derde kwadrant, tan is daar positief, hy word 180 plus 60, so daarom tan 60 grade. 330, vierde kwadrant, kos positief daar, so hy word kos 30 grade. Hierdie enetjie weer, in die tweede kwadrant, kos is negatief daar, so hy word minus kos, en hy gaan dan wees 180 minus 35 grade, so dis minus kos 35 grade. Of ek kan ook as 90 plus 55 skryf, dan kan jy hom dadelik skryf as min sin 55, so dis ook reg. En dan tan 150, gaan ons 180 min 30 hê, so dis tweede kwadrant, minus tan 30. En dan daai enetjie 180 plus 45, is derde kwadrant, kos is negatief daar, so minus kos 45 grade. Dan is alle spesiale hoeke, behalwe die 55 en die 35, so ek moet hulle dan nou dieselfde maak as hulle nog nie is nie, so jy kan of daai een verander na sy kofunksie toe, kos 35, of jy kan die onderste een verander na sin 55 toe. Sin 30 gaan jy uitwerk, is 'n half, ek gaan sommer vir sin 55 so los, dan sin 45 wortel 2 op 2, tan 60 wortel 3, kos 30 wortel 3 op 2, en dan hierdie een word nou minus sin 55 grade met die kofunksie 90 min 55, so kos verander na sin toe. Min tan 30 word minus wortel 3 op 3, en minus kos 45 is dan minus wortel 2 op 2. Goed, dan kan ons begin uitkanselleer en net mooi kyk wat gaan jou teken wees. Alles word gemaal met mekaar, so daar's 1, 2, 3 minus tekens in my som, so ek weet my antwoord gaan 'n minus wees. En dan kan jy maar verder minus ignoreer, want jy het nou klaar bepaal wat jou teken. So daai gaan uitkanselleer met mekaar, want hulle is dieselfde.
Die sin 55 gaan met mekaar uitkanselleer. Daar alles is sonder 'n sakrekenaar, so jy mag nie nou jou sakrekenaar vat en daai net inlees nie, jy moet dit bereken. So ek kry dan 'n half maal wortel 3 en dan hierdie is 'n deelsom, so dit gaan word maal met 2 op wortel 3 en daarin gaan dan word wortel 3 op 3 op wortel 3. En daar ek het klaar my minus daar gesit, so jy hoef hom nou nie weer 'n keer te skryf nie, hy is nou uit die prentjie uit. Nou kan ek weer uitkanselleer, daai 2 kanselleer nou uit en daai 2 kanselleer ook uit. So my antwoord is minus 3 op wortel 3, wat ek kan skryf as minus wortel 3 op 1. Dan is ons